Dag 4. En die hele volk het nader gekom na hom. En hy het die altaar van die Here herstel wat afgebreek was. Hallo maatjies, welkom by dag 4 van ons 10 dae van gebed. Ek is so bly julle is hier om weer 'n bietjie saam met my te kuier. Vandag is ons sleutelgedagte dat God wil hê dat ons moet terugkom na hom toe. Jy weet, sommige kere dwaal ons bietjie af en weg van die Here af. Niemand van ons is al 100% perfek die heeltyd nie, want ons het nog steeds 'n sondige natuur. As ons glo dat daai dinge wat ons verkeerd doen en die maniere wat ons val, so sleg is dat ons nie meer met God kan praat nie, dan het die duiwel gewen. Julle moet weet, nê, dat Jesus is verskriklik lief vir julle en hy wil altyd hê julle moet terugkom na hom toe al het jy 'n fout gemaak. Moenie toelaat dat daai fout tussen jou en die Here kom nie. Dit maak nie saak wat dit was nie. Hy wil nog steeds hê dat jy moet terugkom na hom toe. Kom ons luister 'n bietjie na ons stukkie van vandag. Die bose koning Agab en sy vrou Jesebel het Israel regeer. As gevolg van hulle bose invloed het baie van God se volk God vergeet en aanbidding verwaarloos. God het die profeet Elia geroep om die stikkende altare te herbou. Toe Elia die altare herbou het, het hy vir die mense gewys dat hulle hulle verhouding met God moes herbou en na hom moes terugkom. Elia het die volk herinner om terug te gaan om die ware God te aanbid. Maatjies, net soos wat Elia die altaar herbou het en die mense herinner het om weer terug te kom na God toe, wil ek julle aanmoedig om ook saam met julle familie die altaar van gebed te herbou en terug te kom na die Here toe. Dit is so kosbaar vir die engele om te sien hoe families saam met mekaar kniel en bid. En die gebede van klein kindertjies is vir Jesus verskriklik spesiaal. Ek hoop julle geniet so ver ons 10 dae van gebed. Ek kan nie wag om môre se gedeelte met julle te deel nie. Vandag se liedjie se naam is Lees jou Bybel. Lees jou Bybel, bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. Jy sal groei, groei, groei. Jy sal groei, groei, groei. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. Los jou Bybel, vergeet om te bid, vergeet om te bid, vergeet om te bid. Los jou Bybel, vergeet om te bid en jy gaan krimp, krimp, krimp. Jy gaan krimp, krimp, krimp. Jy gaan krimp, krimp, krimp. Los jou Bybel, vergeet om te bid en jy gaan krimp, krimp, krimp. Hallo maatjies, kom ons bid saam. Dankie, liewe Jesus, dat U my liefhet. Al doen ek goed verkeerd, gee vir my 'n nuwe hart in U se naam. Amen.